Die eerste pilaar van Islam is die geloofsverklaring, genoem die Shahadatain. In die eerste deel van hierdie verklaring verklaar 'n moslim dat daar geen godheid van aanbidding buiten Allah is nie. Dit staan ook bekend as die kalima van Ikhlas, opregtigheid, en is 'n verklaring van die eenheid van Allah, Tawhid. Deur hierdie verklaring te maak, glo die moslim dat slegs een God aanbidding werd en hy verwaar homself van die aanbidding van enige valse gode. Dit is interessant om daarop te let dat dit die oproep van al die profete van God was vanaf die tyd van die eerste mens, Adam, vrede met hom. Hierdie verklaring bewys die mens van menslike slawerny en plaas hom in die toewyding van een almagtige Allah.